de Franse Blikjes zit altijd. Wordt er weer uit. Dat is maar het zijn die boos. Aku yang tercentrung bermain Wih. Kansel. Wat jy wil o, hy's uit. Zeg nou raai meneer, hoekom sal hy nou voor wil wees? Ek het nog gedaai duty siek uitklim. Ek ook nie. Meneer Webe, wacht, hij wacht. Wil jullie? Oké, zo. Panty. Fucking panty. Ek wil om te voel dat daai vraag is af. Raak sy bly Carlo of Adrian is nie. Hulle gaan nou vir jou as hulle klas. Antie, wat dink jy? Wat? Ek weet nie vir jou.